As jy nog nie weet wat dit is nie, wil ek jou aanmoedig. Begin vir Jesus vra en bid. Wat is die geskenke wat U vir my gegee het? Maak wakker daai dormante geskenke in my. Begin vir my wys, Jesus, begin vir my wys. Begin my voetstappe rig in U pad. Okay, ons gaan gehoorsaam moet wees as hy begin lei. Maar die punt is, hy gaan ons opgroei. Of jy nou moet pasiënte gesond maak en lief wees vir hulle met Jesus se liefde en hoe ook al hy jou daarvoor geroep het. Moenie dink vir 'n oomblik ek is 'n prokureur, Letitia, of ek doen dit, maar ek doen nie wat jy doen nie. Moenie dit wat jy doen en dit waarvoor jy so lief is weggooi nie, want ek glo regtig met my hele hart, hy het vir jou gegee vir 'n rede, so vra vir hom: Here, hoe kan ek u kingdom laat kom hier waar ek werk, waar ek beweeg, waarvoor u my geroep het? Hoe, Here, hoe kan ek dit doen? Wys vir my. Okay, die Here het nodig dat elkeen van sy kinders hulle gawes wat hy vir hulle gegee het in Christus begin optel. Maak die geskenke oop wat God vir jou gegee het. Begin dit gebruik. Jy lewe net een keer.